Toe die tyd ryp was, het ek my besluit aan my dienaars bekend gemaak. En skielik in 'n oogwink het ek my oor jou ontferm. In donderslae, haal en reën het ek die uitkoms aangekondig. Stem! Roep in die barre wêreld en sê: Maak die pad vir die Here ons God gereed. Jou verlosser kom om jou te red. En voor hom uit brand 'n brandende vuur en rondom hom woed die storms. Jy getroue dienaar wat op my vertrou het, kry nuwe lewe. Ek kom om jou te red en my weldade oor jou uit te giet. Ek gee volop op jou lande. Ek stuur weer die reën op die regte tyd. Ek laat die land volop oes lewer. En ek bevestig my verbond wat ek met 'n eed beloof het aan jou voorvaders. Jy wat op die Here vertrou het, hoef nie te vrees nie. As 'n ramp jou tref, het ek dit nie gestuur nie. Die horde vyande wat jou aangeval het, sal ek verdelg, soos fyn stof sal hulle verdwyn. Jy Gog wat jou voete gestamp het en jou bors geslaan het oor wat met my volk gebeur het. Jy wat gekom het van my dienaar, kom roof het en steel het. So seker as ek leef en ek die Here is, sal ek met jou reken. Ek gaan met jou maak wat jy met Israel gemaak het, in jou haat teen hulle, in jou woede en afguns. Soos kaf sal ek jou uitwan en wegwaai in die wind voor die aangesig van my dienaar. Die wie op hulle afgode vertrou, sal beskaamd staan en bedroe daarvan afkom. Ek reken self met Gog en sy manskappe. In my gloeiende gramskap sal ek reken met die wat teen my volk in oorlog gekom het. Ek sal 'n eind maak aan die afstootlike gedrag in die land, en hul slegte dade sal oor hulle eie koppe afkom. Maar jy, Jakob, omdat jy vertrou het op my, sal ek jou oprig, sal ek jou 'n eretitel gee. Ek kom om die Dawidshuis op te bou. Ek kom om jou bouvalle te herstel en om my heerlike roem te vestig. Die plek waarvan daar nog gesê was, dis dood, dis verlate, dis sonder hulp of oes. Kom ek, jou Here, jou God, en ek skep nuwe lewe. Verlore sal nie meer verlore genoem word nie. Sonder hoop sal huppel soos jong lammers in die weiveld wat vrugteloos was, sal drup van die oorvloed van die oes wat ek gee. Dooies sal opstaan en my stem hoor en getuig van my roemryke dade. Ek sal my gees in julle blaas en julle sal volgens my wil en my voorskrifte lewe. Julle sal my bepalings gehoorsaam. Julle sal my nie meer net dien met die mond, harp en lier nie, maar met julle hele hart, siel en verstand. Dan sal my liefde volkome wees en ek sal vir julle God wees en julle sal my volk.